pragtige boek. Ek het hom al 'n hele paar keer gelees, maar dit is nou asof dit die eerste keer is wat ek sien wat er staan. Ons het laasweek begin daar met hoofstuk 3 en hoofstuk 4. Ek gaan dit nou nie weer lees nie. Maar ek gaan uit hoofstuk 3 en hoofstuk 4 uit, gaan ek 'n paar goedjies uithaal. Dis 'n pragtige gedeelte. U kan die agtergrond onthou van die hele boek, hoekom die Hebreërskrywer die boek geskryf het. Hy kom as ware as 'n noodboei. Jy weet, as iemand verdrink, dan gooi jy vir hom daai boei uit om aan vas te hou. Daai ronde dingetjie wat op die skip is. En hy sien hoe hierdie gemeente besig is, hierdie Christene besig is om te sink. En hy gooi vir hulle Hebreërs as daardie noodboei om vir hulle te help om reg te dink oor God, reg te dink oor hulle self, reg te dink oor hierdie wêreld. Want as ek reg dink oor God, reg dink oor myself, reg dink oor hierdie wêreld, dan is ek bulletproof. Dan kan die duiwel niks aan my doen nie, die wêreld kan niks aan my doen nie, mense kan dan niks aan my doen nie. Maar dan moet ek dit terug kan speel ook. As ek nie reg dink oor God en reg dink oor myself en reg dink oor hierdie wêreld nie, dan is ek nie bulletproof nie en dan gaan die duiwel my gryp, die omstandighede gaan my gryp, mense gaan my gryp, dinge gaan my gryp en gaan my aftrek onder die water en sodat ek verdrink. Ek gaan my geloof op die einde van die dag prys gee. Verseker. So my godsbegrip moet reg wees, my denke oor myself moet reg wees en ek as mens moet reg dink oor hierdie wêreld. Baie, baie belangrik. En dit is waarmee hierdie gemeente sukkel. Hulle sukkel met hulle godsbegrip. Hulle sukkel met die idee van wie hulle nou regtig is en hulle sukkel met hulle plek in hierdie wêreld. Wat doen ek in hierdie wêreld? En dan kom die Here fantasties, wonderlik, pragtig, kom hierdie skrywer en hy stel al hierdie goed sommer so in een slag in een boek, 100% reg, sodat ek kan reg dink oor God, reg dink oor myself, reg dink oor die wêreld. En dan is ek skokbestaan. Ek is koelvas, die duiwel kan niks aan my doen nie. Ek kan deur hierdie wêreld gaan. Ek kan doen dit wat God vir my gesê het om te doen. Ek gaan vrug dra soos wat die Bybel beloof. En op die einde van die dag sal ek die belonings kry, my plek in die hemel kry soos wat God ook dan in die Bybel vir ons sê. So hierdie eerste gemeente is gestig. Hy het wonderlik begin groei. Daar's nuwe mense bygevoeg. Daar's opgewondenheid gewees. Daar's nuwe planne, nuwe dinge is gedoen. Hulle het 'n kampterrein begin, hulle het kindertjies gekry, alles en toe begin die vervolging. En toe spat die bloed en toe is dit hulle bloed wat spat. Nee, dis toe nie die mense in die dorp of die ouens in die tronk of die hoere of dis toe die Christene se bloed wat begin spat. Die leiers eerste dood gegaan, toe die mense begin doodgaan en as gevolg van hierdie geweldige ingrype nou begin jy ons terugstaan en sê, wow, wat gebeur nou? Ek is nou 'n Christen, ek het 'n hartjie vir Jesus gegee, alles gaan ons nou goed gaan. Daar's ons nou lewe gespreek en daar's geprofeteer en daar's nou vir alles, so dit moet nou net met my goed gaan. En hoe langer, hoe kwaader, hoe meer van hulle gaan dood. En dis hoekom hierdie Hebreërskrywer vir hulle in die boei moet gooi, want daardie tyd waarin hulle leef, is 'n vreeslose, liefdelose, beginsellose, godlose tyd, wat geen ontzag gehad het vir God of die dinge van God. Geen. As jy 'n Christen is, het jy gruisam dood gegaan. Ons leef in 'n land op hierdie stadium wat tot nou toe, waar dit min of meer nog tot jou voordeel was, as jy op jou CV kon skryf, ek behoort aan die enige kerk, of ek behoort aan die ZZC, of whatever se kerk. Dit was 'n voordeel gewees. Hierdie ouens, as jy op jou CV geskryf het, ek behoort aan die kerk, zap af as jou kop. Okay, so, dit was verskriklik gewees. Maar in dieselfde asem, dink hoe wonderlik moes dit gewees het om daardie lewendige, heilige, geesvervulde, deur God se liefde gedryfde gemeente te sien werksaam wees in daardie omstandighede. Ek dink dit moes 'n fantastiese gesig gewees het om te sien hoe Christendom in die mees hagelikste omstandighede 'n gemeente begin en die gemeente groei. Dit moes amazing gewees het om daardie mense te sien. Vir ons het Christendom alledaags geword. Die Engels gebruik 'n mooi woord, common. Christendom het common geword. Ek weet nie wie van julle het onlangs opgewonde geword as jy by 'n kerk verbygery het, of 'n preek gehoor het, of van die kamp gehoor het, self sien ek, dit kry die ouens nie regtig vreeslik excited om te skree, halleluja, loof en prys die Here nie. As so 'n mompel van, ja, wonderlik, dankie Here. So Christendom het vir ons alledaags geword, dit het common geword. En
En hierdie mense gaan dood daarvoor. Sien julle die verskil? Sien julle daar's iets fout? Dis iets wat ons kort. Of hierdie ouens het gedramatiseer, een van die twee. Maar ek dink dis ons wat iets kort, nee. Ons kort daardie Heilige Gees, God se liefde gedryfde Christendom wat ons net eenvoudig laat uitstaan in hierdie wêreld as die Christene vir dit wat ons met ons monde bely en nie altyd met ons lewens leef nie. So nou hierdie vervolging het uitgebreek. Die gemeente is uitermate swaar vervolg en nou kom die Here en hy sê vir hulle, hou goeie moed. Moenie dink iets vreemds het met julle gebeur. Dis deel van die gevolg van die kruisiging van Jesus Christus. En dis belangrik dat ons dit moet verstaan, want wie van julle het nou nog nie die laaste jaar vervolging of teenstand beleef van welke aard ook al. Net sy van jou eie familie, van jou vriende, by die werk, in die land. Ons almal het. En ons sien dit op die televisie hoe mense doodgaan vandag vir hulle geloof. So ons moet dit verstaan wat besig is om te gebeur, anders gaan ons wegdryf, ons gaan ons geloof ingee vir iets anders. Toe Satan hoor, daar gaan 'n Messias gebore word, toe probeer hy alles in sy vermoë om dit te keer. In Genesis, toe sê die Here vir hom, daar gaan 'n man gebore word wat jou kop gaan vermorsel. Hy sê, raai, dan moet ek die man keer om gebore te word. En hy doen alles in sy vermoë om die saad van die mens te bederf. Hy stuur sy engele om in die dogtersgemeenskap te hê, sodat daar 'n verbastering kan plaasvind, sodat daar op 'n stadium geen egte mens op die aarde oor was nie. Net Noag en sy gesin. Okay, dis hoe die duiwel probeer om die plan van God te stop. Stop. Keer die man. Verwoes God die aarde, Noag begin 'n nuwe geslagslyn, maar van daar af probeer Satan alles in sy vermoë om Jesus te stop. Selfs as Jesus gebore word, probeer hy alles in sy vermoë om Jesus te stop. Het julle dit gesien aan die Bybel? Hy kom en hy mislei hom in die woestyn, of hy probeer hom mislei. Hy sê vir hom, as jy die seun van God is, sê die klippe moet brood word, as jy die seun van God is, wat antwoord Jesus om elke keer? Nee, 'n mens kan nie van brood alleen lewe nie. Sien julle die misleiding? Sien julle hoe fyn is die misleiding? Satan wil hom daaraan herinner dat hy God is, want hy wil nie hy moet as mens optree nie. Daarom sê hy vir hom, as jy die seun van God is, sê vir die klippe om brood te word. Dan sê Jesus, nee, 'n mens leef nie van brood alleen nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan. Misleiding is geweldig fyn. Maar hy probeer Jesus stop, dat Jesus nie die werk doen wat hy moet doen nie. En as hy nie met misleiding kan stop nie, probeer hy hom fisies doodmaak. As julle deur die evangelies lees, dan sien jy elke keer, dan slaan die mense hulle hande aan Jesus en hulle wil hom met klippe doodgooi, hulle wil hom van die tempel afgooi, hulle wil hom van die kraans afstamp, voortydig probeer die Satan hom doodmaak, maar dan stap Jesus net uit hulle hande uit, want sy uur het nog nie gekom nie. Dit is nog nie die regte tyd. Nou bereik Jesus sy doel, hy word gekruisig, hy oorwin aan die kruis, hy vaar op na die hemel, hy sit aan die regterhand van God die Vader, en die duiwel nou opgehou. Hy kan nou die plan nou nie meer stop nie, wat gaan hy nou doen? Nou gaan hy verwarring veroorsaak, rakende die plan wat klaar uitgevoer is. Hy kan die mens Jesus nie stop nie, en die oomblik as die mens Jesus doen waarvoor hy gekom het, sit hy 'n klomp ander mense langs hom neer wat min of meer soos Jesus lyk. En hy gaan dit al hoe meer doen. Nou veroorsaak hy daai verwarring, hy verdraai die woord van God, hy vertraag die beloftes dat dit nie uitwerk in ons lewe nie, en hy verwar die mense, dat die mense sê, na wie se kerk moet ek gaan? Soveel kerke, julle almal het daai argument gehoor nie. Mense bel my, hoor ek is in die Kaap, ek wil die Here dien, na wat se kerk moet ek gaan? Maar ek het nie idee nie. Want daar is verwarring gesaai in die wêreld, hoe hierdie mens Jesus se werk word deur Satan gekeer. En jy kan maar seker wees, dit gaan in jou lewe ook gebeur. Satan gaan die werk van God probeer keer in jou lewe, hy gaan keer dat jy gered moet word, keer, wys vir die mooi boyfriends en die mooi girlfriends en die geld en die bling van die lewe, totdat jy gered is. En dan gaan hy jou probeer verwar. Dan gaan hy nou die werk wat God begin het, gaan hy probeer vertraag, of hy gaan dit verwar. Op die einde van die dag wil hy dit natuurlik verbreek ook. So weet dit maar net, dit is wat die duiwel gaan doen. Nou die een kant is dit baie goed. Hier het ons 'n gemeente in 'n dorpie, en God wil hê die evangelie moet oor die hele wêreld gaan. Wat doen die Christene gewoonlik? Ons sluit die deur en ons hou lekker kerk saam, want is nou nice. Ek hou van hierdie ouens en ek hou van daai ouens en ons braai sommer by my huis. En nie van ons is regtig gewillig om te verkoop en te gaan nie. En nou stuur die Here die vervolging.
In die oomblik as die Romeine nou my huis afgebrand het en die beeste vir hulle gevat het, dan het ek nou nie meer reg iets om aan vas te hou nie. Nou is dit baie makliker om op te pak en te gaan. Nou word die evangelie oor die hele wêreld verkondig. Oor Rusland af, daar oor die eilande af onder tot in Australië word die evangelie verkondig. Oor IJsland, daar af, Kanada af, Noord-Amerika, Suid-Amerika, van Afrika af tot onder in Suid-Afrika, word die evangelie verkondig in die volgende geslag nadat Jesus gekruisig is. En Paulus sê die evangelie is aan die hele wêreld verkondig. Dus daardie evangelie vir ons glo is aan die hele wêreld verkondig, die eerste geslag na Jesus al aan die kruis gesterf het. So dis 'n goeie ding dat die vervolging plaasgevind het. Die evangelie het gegaan. Wat nog goed is, nou word jou geloof getoets. My hart is bedrieglik bo alle dinge. Ek is blind vir my eie sonde. Ek wil dit nie sien nie. Ek word kwaad vir jou as jy dit vir my wys. So vervolging help my om te sien wat in my hart is. Van die manier hoe ek optree sê mos nou vir my wat in my hart is. Krisis openbaar karakter. Skryf dit maar neer. Die krisis openbaar jou karakter. Die krisis sit nooit iets in jou nie. Die krisis haal altyd uit wat in jou is. Altyd. Okay, so dit is wat die krisis doen. Dit wys vir my wat in my hart is. So prys die Here vir die krisis. Anders gaan jy dood met dit wat in jou hart is anyway, en dan wys hy dit vir jou in die hemel. Of hy wys dit vir jou voor die deur van die hemel. Dan sê hy, ongelukkig kan jy nou nie met dit in die hemel doen. Slegte ding, aan die ander kant is dit sleg as daar vervolging is. Daar is negatiewe eienskappe, ons hoef dit nie te ontken nie. Daar's baie mense wat hulle eerste liefde verlaat. Ons sien hoe hierdie mense stadig wegdryf. Ons sien hoe hulle geloof prysgee. Ons sien hoe hulle skipbreek lei op hulle geloof. Hulle sink die skip. Hulle kom op 'n plek waar hulle nie meer gered kan word nie. Hulle smaad die Heilige Gees, hulle bedroef die Heilige Gees. So daar is definitief negatiewe aspekte ook van vervolgings. Juist daarom moet ek daarop let. Want as dit met hulle gebeur het, hoe kan dit nie met ons gebeur? Ja, as ons moet daarop let. Baie beslis. Nou, hierdie eerste Jode, hierdie vervolging veroorsaak, hulle begin nou rondtrap en hulle begin nou wonder. En nou gaan die Jode, die Joodse gedeelte van hierdie gemeente gaan nou terug daar na die Joodse sinagoge toe. Hulle gaan terug na die Joodse geloof toe. Met ander woorde, hulle vind daardie godsdienstige alternatief vir heiligmaking en bruikbaarheid. En vriende, dit is iets wat ons moet versigtig wees voor vandag. En toenemend môre en oormôre, die tyd wat nou kom, is al die godsdienstige alternatiewe wat Satan reg langs die werk van God neersit. Antichrist beteken nie, ek is teen God nie, anti beteken in die plek van Christus. Daar kom boodskappe en mense en dinge en liedjies en drome en gesigte in die plek van Jesus. In die plek van dit wat God vir ons reeds in plek gesit het. Duisende. Ons gaan gebombardeer word daarmee. En dan moet jy in staat wees om stil te staan, te luister, te onderskei en te sê, right, wat sê die Bybel hiervan? En dan moet ek die regte Jesus kry tussen al die ander 100 Jesusse met wie ek gebombardeer is. En as ek die Bybel reg lees, gaan jy gebombardeer word met Jesusse wat op die haar net soos Jesus lyk. Maar dit gaan nie Jesus wees nie. Op die haar soos Jesus lyk. En dan gaan dit nie Jesus wees nie. So ons moet versigtig wees vir die godsdienstige alternatief wat besig is om hierdie wêreld te tref. En weer eens, soos wat die krisis meer word, so word die alternatiewe meer. Want soos wat die krisis meer word, word ek benoud, ek word bang, die koste word te hoog, ek wil dit nie betaal nie, ek is nie lus hiervoor nie. Nou is hier 'n alternatief wat presies dieselfde lyk, maar dit vra nie dieselfde prys nie. Soos wat die krisis toeneem, vriende, so gaan die alternatiewe meer word. Julle gaan gebombardeer word met drome en gesigte en dinge en profesieë en maalmense wat jou deur wil platloop. Jy gaan moet rustig wees en kyk hierna en te sê, fantasties, maar kom ons lees die Bybel. Kom ons kry dit wat jy gesien het in die Bybel, want as dit nie in die Bybel kry nie, dan sê ek nou vir jou, gaan jy die waarheid kry sonder die koste daaraan verbonde. Jy gaan die waarheid kry sonder die koste daaraan verbonde. En wat help ek vat die waarheid, maar die koste is nie betaal in my lewe. Dit werk nie dit wat dit moet werk nie, dis 'n tragedie. So pas op vir die goeie godsdienstige alternatiewe. Pas op vir die blydskap wat die evangelie werk. Prys die Here vir die blydskap wat die evangelie werk, nee. Pas op vir die blydskap wat die evangelie werk.
Want terwille van die blydskap en die joy en die genietinge gee ons beginselsprys in hierdie kant. Word die prys te hoog, wil ek die liedjie sing, maar ek wil nie die lewe leef. En dit is, as ek moet kies, leef ek liewer die lewe as wat ek die liedjie moet sing. Amen? Ja, pas vir die goeie godsdienstige alternatiewe. Gaan al hoe meer word, die misleiding gaan al hoe erger word. Hoeveel mense weet jy hoeveel mense weet jy wat verstaan waaroor die misleiding gegaan het toe Satan vir Jesus mislei het? Dat het gegaan het oor die stryd tussen sy God wees en sy mens wees. Het julle dit al ooit gehoor? Ek het dit nog nooit by mense gehoor. Ek het dit nou maar geleer. Misleiding gaan ongelooflik fyn word. En dan moet mens nie in staat wees, dikvellig wees om te sê, wel, baie jammer. Dit is nie wat die Bybel sê nie. Die Here waarsku ons nie vir niets nie. Toets elke gees. Pas op vir die baie vals Christene, baie vals leringe, baie mense gaan mislei word. Ek het 'n paar teksverse daar op papier geskryf. Dis Jesus self wat die gemeente waarsku. Pas op vir die vals Christusse. Pas op vir die vals boodskappe. Pas op, pas op, pas op. Wat is die nommer 1 boodskap van Jesus? Pas op vir misleiding. Pas op vir die hel. Dis waaroor hy preek, dis waaroor hy praat, dit is waaroor hy excited is. Dit is ook om my wêreld te kom, om my te red van die hel, om my te waarsku van die vals leraars, om vir my 'n voorbeeld te stel, om vir my 'n woord te gee, vir my 'n vaste rigting te gee van dit wat waar is, dan waarsku my, pas op, pas op, pas op, pas op, pas op. Pas op vir die wolwe, pas op, pas op, pas op. En vriende, ek sê weer, jou opregtheid vrywaar jou nie teen misleiding nie. Jou opregtheid vrywaar jou nie teen misleiding nie. Nergens in die Bybel sê wees opreg. En dan gaan jy vrywaar wees nie. Daar staan toets elke gees. Toets elke gees. Moenie luister wat sê die ou van Jesus nie. Moenie luister of dit die waarheid is nie, met wat se gees in daar kom staan. Nou as daar die eerste Christene kon wegval, vat Hebreërs, dan lees jy Hebreërs deur, dan kyk jy wat het met hierdie ouens gebeur. Hulle het weggeval, hulle het weggedryf, hulle het dwaal met hulle hart, hulle het agtergebly, hulle het nie ingegaan in die rus nie, hulle het Christus verloon, hulle het die Heilige Gees gesmaad, hulle het die bloed van Jesus vertrap. Dink jy nie ek en jy kan dieselfde doen? As ek sê nee, hoekom is Hebreërs in die Bybel? Dan vertel die Here ons vir ons 'n mooi storie van 'n klomp Christene wat iets oorgekom het, maar dit kan my nie gebeur nie. Dit kan my nie tref nie. Ek kan nie mislei word nie. Ek moet net opreg wees. Nou kan ek nie mislei wees nie. Vriende, jy's klaar mislei. Jy's klaar mislei as jy dink jy kan nie mislei word. As jy die boodskappe en die liedere en die gees van die tyd toets teen die woord van God en gedurig elke dag bedag daarop as jy sê, Here, bewaar my teen misleiding nie. As jy klaar mislei, so maar net aangaan met die stroom, aangaan met die gees van die tyd. Hierdie skrywer skryf aan die Christene en hy probeer keer dat hulle los wat hulle vasgegryp het deur al hierdie toepaslike vergelykings vir ons te maak. Jesus is groter as die engele. Hoekom is dit belangrik? Want ek hoor mense wat die engele sien. Hulle het met mense gepraat en gehoor wat die engele sien en die engele besoek hulle en die engele gee vir hulle boodskappe en hulle het engelvere om te wys en hulle het engelvoetspore in hulle tuin gekry en alles. Dan sê die Here, nee, Jesus is groter as die engele. Moenie worry oor die engele nie. Hou jou besig met Jesus Christus. Vers 1, let op die apostel en hoëpriester van ons belydenis, Christus Jesus. Moet op niks anders let as Jesus Christus nie. Dan kom hy na Moses toe. Hy sê Moses is groter, Moses is groot en hy's getrou in sy huis. Maar weet julle wat? Jesus is groter as Moses. Jesus is groter as Moses. Dan gaan hy na die wet toe. Dan gaan hy na die hoëpriester toe. Dan gaan hy na Melchisedek toe. Al hierdie vergelykings. As geen alternatief vir Jesus Christus en ek as gekruisigde saam met hom. Het jy gehoor? Dis nie Jesus Christus en hom as gekruisigde alleen nie. Dis Jesus Christus as gekruisigde en ek as gekruisigde saam met hom. Dis die evangelie. Dis die evangelie. Jesus Christus sterf aan die kruis sodat ek saam met hom aan die kruis kan sterf. Sodat ek saam met hom die lewe kan leef wat hy wil hê ek moet leef. Het julle nou al gelees, neem jou kruis elke dag op en volg my nie? As jy jou kruis nie elke dag opneem, en jouself verloon en jouself sterf, kan jy nie 'n disipel van Jesus Christus wees nie. Ons het 'n kruislose Christendom vandag.
Ons sing oor die kruis van Jesus en ons raak lyries oor die kruis van Jesus Christus, maar nou is ons vry. Jy weet, nou kan ons maak en geniet wat ons wil. Dis vreemd vir die Bybel. Daarom moedig die skrywer ons aan. Ek is by Hebreërs, hoofstuk 3. Lees saam met my vers 6. Maar Christus as seun oor sy huis, en ons is sy huis, as ons net die vrymoedigheid en die roem van die hoop tot die einde toe onwrikbaar vashou. Nou, hoe lees julle daai sin? Het julle die as raak gesien? As jy hierdie ding doen, gaan daai ding werk. As jy nie hierdie ding doen, gaan dit nie werk nie. Dis mos wat ons daar lees. As ek onwrikbaar vashou aan dit wat Jesus is, dit wat hy gedoen het, nou is ek deel van sy huis. As ek nie onwrikbaar vashou nie, kan ek nie deel wees van sy huis nie. Nou word jy gebombardeer met vals Jesusse. Goeie Jesusse, heilige Jesusse, snaakse Jesusse, lang haar, lang been, enige Jesus waarin jy kan dink, wat enige iets doen. Wat moet jy doen? Toets dit aan die Bybel. Is dit die Jesus van die Bybel? Is dit die Christus? Is dit die God Christus? Is dit die mens Jesus? Is dit hy waarvan jy gepraat en gesing het? Anders gaan jy mislei word. Dis die doel van misleiding, om jou te vang. Die doel van misleiding is nie om die ander ou te vang nie, nee. Die doel van misleiding is om jou te vang. Jy gaan gevang word. Vers 14. Want ons het deelgenote van Christus geword, as ons net die begin van ons vertroue tot die einde toe onwrikbaar vashou. En dan sê hy, daarom vandag, as jy sy stem hoor, verhard nie jou hart nie. Moenie jou hart verhard, moenie dink sonde is niks nie. Sonde verhard vandag nog mense se harte, vriende. Vandag nog. Daar is nie 'n alternatief vir Jesus Christus en volgehoue gehoorsaamheid nie. Dis wat Christendom beteken. Volgehoue gehoorsaamheid aan Christus. Elke dag, elke oomblik is ek verskuil in Christus. Elke dag, elke oomblik is ek gehoorsaam aan Christus. Daar is nie 'n ander pad nie. Daar is nie 'n ander godsdienst, iets maklikers, iets meer mensvriendelik, gebruikervriendelik, heiligmaking waar sonder niemand God sal sien nie. Dit is wat die Bybel vir ons sê. Maar dit is ook om hy daarom vers 1 vir ons sê, daarom heilige broeders, deelgenote van die hemelse roeping, let op die apostel en die hoëpriester van ons belydenis, Christus Jesus. Hoekom praat hy van die apostelskap van Jesus? Wat is die apostelskap van Jesus Christus? God en die mens is van mekaar geskei. Dis 'n onoorkombare skeiding tussen my en God. Nou stel God 'n apostel aan, die mens Jesus, want hy verbind God met die mens. Kan jy sien van bo af onder toe? Hierdie apostel Jesus maak bekend wat God vir die mens sê. Dis die werk van die apostel. Hy maak bekend wat God vir my sê, wat God vir my verwag, wat die standaard is, wat die pad hemel toe is, alles wat God vir my verwag. Dit is die werk van die apostel. Hy verteenwoordig God by die mens. Maar nou sien ek ook, daar's 'n hoëpriester skap van Jesus Christus. Hoekom is hy apostel en hoëpriester? Want hoëpriester verteenwoordig die mens by God. Jy het 'n behoefte om met God te praat. Hoopelik. Amen. Jy moet 'n behoefte hê om met God te praat. Jy het 'n behoefte om godsdienstig te wees, want God het dit in jou gesit. Daarom het ons 'n hoëpriester nodig wat my met God verbind. Hy's apostel, hy vertel vir my van God. Hy's hoëpriester, hy vertel vir God van my. Dit is sy werk. Nou vriende, dis hoekom ons nie vandag apostels en profete meer kan hê nie. As God vandag 'n apostel aanstel in die kerk, wat sê hy van die apostelskap van Jesus Christus? Was nie goed genoeg nie. Was nie goed genoeg nie. Sien nie hoe fyn is misleiding. Daarom moet ek vir myself vra, as ek 'n droom hoor of 'n gesig sien, ons gaan die naweek na die kamp nou, daai 20ste, gaan ons praat oor hierdie drome en goed wat almal in die laaste tyd gesien het. Gaan ons spesifiek daaroor praat. Oor die SMS wat ek vir almal gestuur het, en gereply het, maar kom die 20ste, dan verstaan jy. Dis hoekom die Here nie 'n nuwe apostel kan aanstel nie, want as daar 'n nuwe apostel opstaan, dan ontken ons die apostelskap van Jesus Christus. As daar 'n nuwe hoëpriester is, dan ontken ek die hoëpriesterskap van Jesus Christus. As daar nuwe inligting is, ontken ek die inligting wat God vir my gegee het.
En dit is die stryd wat op hierdie stadium in die Christendom is. Die lewendigheid en die toepaslikheid van die woord van God. Satan gaan iets langs dit neersit wat baie grander gaan lyk. Baie meer hoendervleis gaan gee en dan val rook en vere uit die hemel. Alles. Want dit is boring en vervelig om die Bybel oor en oor en oor te lees. Amen? Ja. As dit nie veel boring is nie, het jy hom nog nie oor en oor en oor gelees nie. Lees die geslagsregisters 20 keer deur en kyk of dit nie veel verskriklik boring is nie. Dan word hierdie alternatiewe al hoe meer aanloklik. Wow, kyk net hier, kyk net daar. Daar is nie meer apostels nie en daar is nie meer hoëpriesters nie. In Christus Jesus vind ek my toegang tot God die Vader vir altyd en vir ewig. Kom ons lees 'n gedeelte saam, maar ek wil hê jy moet dit lees. So, jy moet nou wakker word, nee. Lees. Hoofstuk 4, vers 14, 15 en 16. Ek gaan jou 'n vraag vra oor dit, so jy moet aandagtig luister. Dat jy nou nie dom lyk as ek die vraag vra. Terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het wat deur die hemele deurgegaan het, naamlik Jesus die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Want ons het nie 'n hoëpriester wat nie met ons swakhede medelee kan hê nie, maar een wat in alle opsigte versoek is, net soos ons, maar sonder sonde. Laat ons dan met vrymoedigheid na die troon van genade gaan, sodat ons barmhartigheid kan verkry en genade vind om op die regte tyd gehelp te word. Nou wil ek jou die vraag vra. Ek wil jou nie uitvang nie, asseblief, moenie dink ek wil jou nou uitvang nie, maar ek wil 'n probleem identifiseer wat aanleiding gee tot die wegval uit Christendom uit. Wat is die belangrikste idee van daardie gedeelte? Wat is die idee wat jou die blyste maak as jy dit sien? Met ander woorde. Christus het medelee met jou. Christus het medelee met my. Ons kan dan hierin gaan en sê ons hy is ons vergewe, hy is ons skuld. Ons kan na hom toe gaan en hy gaan ons vergewe en hy gaan ons skuld wegvat. Wat is die ding wat moet uitspring in daai bladsy uit? Jesus Christus? Die laaste 3 woorde om gehelp te word. Om gehelp te word. En dis omdat as jy met mense praat, haal hulle hierdie ding aan sonder daai laaste 3 woorde. Ons het vrymoedigheid om tot God te nader. Ons het vrymoedigheid, boldness gaan die Engelsman nog vir jou sê. Maar dan moet jy van hom vra, vrymoedigheid vir wat? Hoekom wil jy in die teenwoordigheid van God wees? Wat wil jy daar gaan doen? En dan is dit nie in jou brein geregistreer het om gehelp te word nie, gaan jy daar ingaan om te praise en te worship en God te aanbid net soos jy is. Dis hoekom hulle die liedjies skryf. Come just as you are to worship. Dit ken jy liedjie. Jy kan nie kom net soos jy is om te worship. Jy sal doodgaan. Jy sal doodgaan as jy kom net soos jy is om God te aanbid. Jy kan kom net soos jy is om gered te word en gereinig te word en vervul te word en daarna kan ons worship. Maar jy kan nie kom net soos wat jy is om te worship. Maar dit is die mentaliteit, dis die gedagte in die kerk. Ek is gered, alles is alright, ek kan God aanbid. Ek het nie nodig om gehelp te word nie. Ek het nie nodig om gehelp te word nie. En vriende, weet jy hoekom sê ek dit? Ek gaan jy nou vang ek jou uit net. Kyk hoe moeilik is dit om ander mense te vermaan. En wanneer laas is jy vermaan? Wanneer laas het jy iemand anders reggehelp? Of wanneer laas het iemand jou reggehelp oor iets wat geesteliks nie reg in jou lewe is nie? Sien jy, ons het nie die regte gedagte nie. Ons haal die eerste gedeelte van daai teksvers aan, ons het 'n hoëpriester in die hemel en ons het vrymoedigheid om in die heiligdom in te gaan. Hoekom het ons 'n hoëpriester daar? Wat is die werk van die hoëpriester? Hy moet die bees doodmaak vir jou. Jy kom met jou sonde na die hoëpriester toe. Ons het nie 'n apostel daarso wat vir ons nuwe dinge leer, nuwe revelations gee, nuwe blessings gee, nuwe alles gee sodat jy kan kom daar en kry wat jy wil hê nie. Ons het 'n hoëpriester daar. Met ander woorde, nou moet jy die Ou Testament gaan lees en kyk wat is die werk van die hoëpriester. Jy kon nie na die tempel toe gaan en jou bokkie gryp en hardloop allerheiligste toe nie. Jy het na die hoëpriester toe gegaan en jy het jou sonde op daardie bok se kop gelê. Gaan terug daar na vers 1 toe. Van ons belydenis van Christus Jesus. En ek het belydenis gedoen van my sonde.
Jy sien, jy het lanklaas iemand vermaan, want jy het nie die helpgedeelte raak gesien van die evangelie nie. Ons sien nie Christendom as 'n hulp vir my tot heiligmaking nie. Ek sien Christendom as iets wat ek aangryp sodat ek my doel kan bereik, of dat ek gebless kan word, of sodat ek een of ander anointing kan kry of 'n gawe of een of ander iets. Christendom is daar om gehelp te word. Ek neem Christus aan dat hy my kan help om te verander om meer en meer soos Jesus te word. Nou wie van julle is soos Jesus? Want dan moet jy ons gehelp word. Maar hoekom het niemand jou hierdie week vermaan nie? Hoekom het jy niemand hierdie week vermaan nie? Want ons is tevrede met wat ons is. Ons is fine, ek is mos 'n Christen. Ek het mos een of ander belewenis gehad, of ek het 'n getuienis, of ek het 'n storie, en ek is fine met dit wat ek is. Kom ons lees vers 13, vers 12 en 13. Want Hebreërs is een van die boeke wat die ernstigste waarskuwings het vir die Christen. Jy kan nie deur Hebreërs lees. Daar's lang tye van my Christendom wat ek nie deur Hebreërs wou lees nie, want ek wil nie daar by hoofstuk 6 en hoofstuk 10 hierdie goed lees nie. Dit was te scary vir my gewees. Nee, jemmal, ek wil dit nou lees. Sorg daarvoor, broeders, dat daar nie miskien in een van julle 'n bose en 'n ongelowige hart is, deurdat hy van die lewendige God afvallig word nie. Okay, wat so sorg het jy getref, of voorsorg het jy getref, sodat dit nie met jou gebeur nie? Wat het jy in plek, dat dit nie met jou gebeur nie? Of dink jy dit kan nie met jou gebeur nie? Dink jy daar kan nie 'n bose, ongelowige hart in jou opskiet, en jy afvallig word van God nie? Ja, want dis hoekom jy niks in plek het nie. En ja, dis hoekom jy vir my gaan wip as ek jou teregwys. En jy waarskynlik vir jou 'n ander kerk soek, as ek jou op jou sonde wys, en jy sê, jy kan nie dit doen. Soek jy net vir jou 'n ander dominee wat nie 'n probleem daarmee het. Jy soek vir jou 'n ander kerk wat almal dit doen wat jy doen. Nou prys en worship ons lekker. Nou hoef ons niks te doen aan die sonde in my lewe nie. Toe u laas vermaan is, as hy ooit vermaan is al, was dit lekker geweest. Toe iemand vir jou kom sê, nee, magtig man, sis. Nee man, jy kan nie dit doen nie. Was dit lekker geweest? Was daar blydskap in jou hart geweest? Was daar 'n loflied in jou hart om te sê, Here, dankie dat u lig gewerp het op my bose hart, as dit nie vir hierdie broer was of vir hierdie suster was nie, Here, dat ek met hierdie boosheid dood gegaan, en dan het u dit vir my gesê. Nou wie wil jy met jou boosheid met jou praat? Wil God eye to eye met jou daaroor praat? Of wil ek liewer sê dat Christus maar vir my moet kom sê, hoorie, daai goed moet uit jou lewe uitpad gee. Ja, dis baie beter as Christus dit vir my sê, want dan kan ek dit regmaak. Dan kan ek dit bely, nou kan ek die geleentheid gebruik, nou pas die res van die teksvers. Nou het ek vrymoedigheid om na die hoëpriester toe te gaan, om op die regte tyd gehelp te word, dat daar die sonde in my lewe aangespreek kan word. Vers 13. Maar vermaan mekaar elke dag, solank as dit vandag genoem word, sodat niemand van julle deur die verleiding van die sonde verhard word nie. Elke dag. Elke dag. Elke dag het ek vermaaning nodig. My hoogmoedige hart gaan dit nooit oorleef nie. My vleeslikheid sal dit nooit hou nie. Hoe gaan ek dit oorleef as ek elke dag vermaan word? Ek gaan in vervolgingswaansin lê en ek gaan definitief medikasie nodig hê daarvoor. Elke dag lering nodig, elke dag vergifnis en reiniging nodig, elke dag. Vriende, dit is hoekom Jakobus 1 en ander teksverse vir die gemiddelde Christen weinig sin maak of weinig waarde het. Jy praat met die mense, hulle is in 'n krisis en jy haal vir hom aan, ag dit louter vreugde my broeders wanneer jy in allerlei versoekinge val. Vreugde. Vreugde. Dan verstaan jy dit glad nie. Want ons sien nie Christendom as my hulp, as dit wat God op aarde gesit het om my te help om te verander nie. Die meeste Christene het gearriveer. Nadat ek gered is en gezet is en ek my triks kon doen, nou
gaan jy my nie elke dag vermaan nie. Jy gaan my nie elke dag leer nie. Jy gaan my nie elke dag wys op iets wat nog nie reg is nie, nog nie is soos Jesus nie. Vriende, is jy bewus van die spesifieke tekorte in jou lewe? Ons het nou gesien, ons het die God Christus, amazing. Niemand kan met hom vergelyk nie. Daar is niks wat met hom vergelykbaar is. Nie 'n engel nie, die duiwel nie, nie die hele wêreld saam nie, nie die hele skepping nie, hy hou alles in sy hand. Maar nou het ons 'n dilemma, want nou het ons 'n mens Jesus ook. En dan sê hierdie God Christus, dis hoe jy moet wees. Die kruisiging en die opstanding in die lewe van Jesus Christus moet dit werk. Ek moet op 'n plek kom wat ek sê, soos Jesus op aarde gewandel het, so wandel ek ook. Want dit maak my lysie redelik lank, nee. Weet nie wat doen dit in jou lysie van not to be like Jesus nie. Maar dit moet jou lysie redelik lank maak. Daar moet spesifieke goed op daai lys kom wat hy sê, dit is nie hoe Jesus dit doen nie. Dis nie hoe hy reageer nie, dis nie hoe hy sê nie, dis nie hoe hy dink nie, dis nie hoe hy doen nie. En dan die spesifieke hulp wat ek nodig het om soos Christus te word. Waar gaan ek gaan vir die hulp? Waar gaan ek gaan? Kan jy sien hoekom die alternatief meer en meer aanloklik lyk? Dit is baie lekkerder om na van die ander kerke toe te gaan. Iemand gaan daar ooit vir my sê, jy mag nie dit doen nie, jy mag nie dit doen nie, jy mag nie dit doen nie. Elke dag, elke keer as hy my sien, nag en neel hierdie ou oor my sonde. Die alternatief gaan al hoe meer aanloklik lyk, soos wat sonde weggeskryf word uit die kerk uit, weggeskryf word uit die evangelie uit. Ons is vry en sonde is niks, want Jesus het die sonde weggevat aan die kruis, wonderlik. Waar is my sonde? Ek gaan dit nou doen. Vriende, soos wat my toewyding aan Jesus Christus afneem, of soos wat my toewyding, my commitment, my liefde aan Jesus Christus vermeerder, of egter word, vaster word, so moet sonde minder word of meer word in my lewe. Sonde is 'n probleem vir die Christen. En daar's nie 'n manier, vriende, wat ons sonde net kan wegsit en maak asof dit geen invloed in die kerk van Christus meer het vandag. Sonde maak vandag nog skeiding tussen die mens en God. Vandag nog. En as ek volhard in my sonde, vriende, dan gaan daar 'n dag kom wat ek Christus volkome gaan verloon en wegstap van my redding af en die potlensies opvat en te sê, ek stel nie meer belang nie. Ek wil nie meer hoor wat die Here sê. Kan jy sien hoekom die alternatief meer en meer aanloklik lyk? Want soos wat ek minder en minder dink ek het hulp nodig, so word die alternatief meer en meer gangbaar. Want my toewyding is lynreg eweredig aan my belydenis. Hoofstuk 4 vers 14, baie gou soontoe. My toewyding is lynreg eweredig aan my belydenis. Hy sê terwyl ons dan 'n groot hoëpriester het, wat deur die hemele deurgaan, naamlik Jesus die Seun van God, laat ons die belydenis vashou. Kan jy sien die hoëpriester wat hy langs my belydenis neersit? Dit het te doen met my sonde as Christen. Nie as ongeredde persoon nie, as Christen. Daar het ek 'n belydenis wat ek my sonde moet bekend maak. Dit wat nie soos Jesus is nie, dit wat nie uit geloof uit is nie, is sonde, sê die Here. En dan die ander belydenis, vers 1 daar, hoofstuk 3 vers 1, my belydenis van waar gaan ek my hulp kry? Soos wat ek minder en minder dink ek het hulp nodig, word die alternatief al hoe makliker vir my. Soos wat ek minder en minder dink, Jesus is die enigste weg, die enigste waarheid, dan kan ek 'n moslim ook mos word. Ek kan hindoe ook word, kan enigiets word, solank ek net lief is vir die Here. Vriende, daai woordjie belydenis sien ons 2 keer in hierdie gedeelte. 3 vers 1, laat ons die belydenis vashou. Daar is net een Jesus. En waar kry ek hom? Waar kry ek die Jesus? Waar ek moet vashou? In die Bybel.
Laat dit jou goed geval, vriende, as jy Jesus op 'n ander plek kry, hoor. Kry vir jou. Kry vir jou. Die Jesus wat jou siel gaan red, en die Jesus wat vir jou plek maak in die hemel, is nie op 'n ander plek te kry as in hierdie Bybelse bladsy. Laat dit jou goed geval as jy hierdie Jesus op 'n ander plek kry. Laat dit jou goed geval as jy deur drome en gesigte en allerlei nonsens en slim plaatjies van ander mense agter 'n ander Jesus aanloop wat lyk soos die Jesus van hierdie bladsy. Laat dit jou goed geval. En dan hoofstuk 4 vers 14, daai belydenis. Vriende, wees bly oor die bekendmaking van die sonde in jou lewe. Wees bly daaroor. Want as jy dit nou sien, hoef jy nie daai dag daaroor te verduidelik nie. Maar as dit nou verborge bly, as ons dit nou wegsteek met allerlei stupid sê goedjies, gaan nie daai dag weg wees nie. Wees bly dat ons sonde openbaar kan word. Wees bly dat hierdie goed openbaar kan word, want dan kan ek na die hoëpriester toe gaan en ek kan gehelp word, ek kan gereinig word van hierdie sonde. As ek weet ek moet gered word en net Jesus kan my red, gaan ek nou 'n Hindoe word? Nee, dit is onmoontlik. As ek weet net God reinig my en net die bloed van Jesus was my sonde weg, kan ek 'n moslim word? Kan nie. Kan jy sien dat my toewyding is lynreg eweredig aan my belydenis van my behoefte aan 'n verlosser en lynreg eweredig aan my belydenis van my sonde? As ek my sonde begin wegsteek en sonde wegpraat, oor is nou nie, dis maar hoe ek is. Dan moet ek Jesus verander omdat hy is soos wat ek is. Ons het beter geword het as jy 'n moslim geword het. Ons beter gewees het as jy 'n moslim geword het, van die verseker. Wat is die verwagte gevolg van die dood en die lewe van Jesus Christus? Wat het God gedink toe Jesus sterf? Hy die dood uit opstaan en opvaar na die hemel. Wat het God die Vader gedink gaan die gevolg wees? Dat ek as Christen in alles aan Jesus gelykvormig sal word. In ander woorde, my gedagtes, my woorde, my dade, Christus Jesus sal sigbaar maak in hierdie wêreld. Efesiërs hoofstuk 4, laai so intoe. Vers 13. So daar gee hy vir ons die doel van die gemeente, hy gee vir ons die doel van die gawes, dat daar in die liggaam mense kan wees, herders en leraars en evangeliste kan wees, en apostels en profete kan wees om die heiliges toe te rus vir hulle dienswerk tot opbouing van die liggaam van Christus, totdat ons almal kom tot die eenheid van die geloof. Eerste probleem, klaar. Eerste hindernis waarom ons doodval, die eenheid van die geloof. Want as julle nou verander om soos ek te wees, gaan ons mos nou lekker saamwerk. Maar dis ongelukkig wat almal doen. En van die kennis van die Seun van God. Daardie kennis is dieselfde kennis as 2 Petrus, daardie volmaakte, perfekte kennis van die Seun van God. Tweede hindernis, het jy 'n volmaakte, perfekte kennis van die Seun van God? Weet jy alles wat hy is, alles wat hy gedoen het, alles wat hy nog gaan doen? Nee. Ek hoop nie jy dink jy weet alles nie. Tot 'n volwasse man. Volgende hindernis. Tot die mate van die volle grootte van Christus, sodat ons nie meer kinders sou wees nie, wat soos golwe geslinger en heen en weer gedryf word deur elke wind van lering, deur die bedriegery van die mense, deur sluwheid om lustiglik te dwaling te bring. En jy sien wat die Satan besig is om te doen. Hy kon nie keer dat Jesus kom nie, maar nou het Jesus gekom, nou gaan hy verwarring veroorsaak. En hy gaan dit verdraai, en hy gaan dit weer anders voorstel as wat
God dit voorgestel het. En nou glo die mense dit. Vandag glo ek dit, môre glo ons dit, dan gaan ek na die kerk toe, dan lees ek die ou se boek, en almal wat die naam van Jesus noem, dis wonderlik, daai was ook 'n Christen. Almal wat die naam Jesus noem, is nie Christene nie. Hulle is nie. Is jy regtig daar, by vers 13, kan jy dit omkring en dit afwerk? Kan jy sien dat Christenskap moet my help om daar te kom? Soos ek daardie gedeelte in Hebreërs lees, moet ek daardie help sien. As ons vanmôre nagmaal hou, is dit een van die dinge waarin die nagmaal my herinner. Ek het hulp nodig. Ek het hulp nodig, ek is desperaat wicked, sê die Engelsman. Ek het 'n bose hart wat net aan homself dink. Dit is hoekom ek hoofstuk 3 vers 13 van Hebreërs moet aangryp en myne maak. Vermaan mekaar elke dag. As ons by mekaar kom, moet ek vir Christus sê, Christus, as jy iets sien, sê my asseblief. Moenie vir 'n week, 'n maand, vir 10 jaar daarmee loop, en oor 10 jaar as ek myself ophang, dan sê hy, ja, maar ek het destyds gesien, toe hy gedoen het, het hy dit en dat gedoen. Flip, hoekom het hy nie 10 jaar terug met my daaroor gepraat? Nou sê die Here daar in Esegiel, as jy jou broer sien iets doen, moet jy hom gaan waarsku. Jy moet hom gaan waarsku. Anders is sy bloed op jou hande. Maar as ek hom waarsku en hy hou aan met sy sonde, dan is sy bloed op sy hande. En dan maak dit vir my sin, is Paulus op 'n plek om hy sê, ek is rein van die bloed van almal van julle. Vriende, ek is in my hart oortuig, ons kan dit nie almal sê nie. Ek is rein van die bloed van almal om my nie. Want ek sien wat sy aanvang, ek is nou nie lus vir die issue nie, want ek sê nou gaan sê, weet ek sy gaan daar opruk, en dan los ek dit liewer stil. Nou is ek die rein van die bloed van hierdie vrou. Want God het dit mos nou vir my gewys, gaan sê vir die vrou, jy kan dit doen. Kan nie dit doen. Ek moet daai vers 13 aangryp, en ons moet met mekaar praat, en vir mekaar sê, vermaan my, leer my, sê my, as jy iets sien, kom sê my. Die week wat verby was, en jy 'n begeerte gehad om vermaan te word. Kan jy sien, ons het nie die helpgedeelte raak gelees nie. As ek jou nie gesê het nie, en ek het jou na die diens vermaan, ek kom sit en slaap jy in die kerk as ek preek, nee, dan gaan jy kwaad wees. Ja, die preek so lang, ek kan nie meer. Ons moet daar die begeerte ontwikkel. As ek op 'n fout gewys word, Here, dankie. Ag dit louter vreugde as hierdie goed aan die lig kom. Ag dit louter vreugde. Jy sien, ons het die vrymoedigheid om tot God te nader, maar ons het nog nooit vir onsself die vraag gevra, vir wat nie? Hoekom nader ek tot God? Nader tot God om gehelp te word. Ek wil hê God se heiligheid moet sy lig skyn op my onheilige hart, op my onheilige motiewe, op my onheilige alles. Dit is hoekom ons die opdrag kry in hoofstuk 3 vers 1, let op Christus. Moenie vir die wêreld kyk nie, moenie vir jouself kyk nie, moenie vir die apostels en die profete en die leermeesters en die boeke en die dinge kyk nie. Let op Christus. Hy is die ewige lewe. Hy is die woord. Hy is die standaard. Hy is die begin en die einde van my Christen wees. Ek dink dit is wonderlik dat ons vandag nagmaal kan gebruik, want dit is iets wat God daar vir my neersit, en my aandag en my hoop op Christus vestig. Hoofstuk 3 vers 1, dit is ons belydenis. Geen ander naam onder hierdie hemel wat genoem word kan my red nie, behalwe Jesus Christus. Dis ons belydenis. Maar saam met dit is my belydenis ook, Here, ek bely ek het hulp nodig. Here, ek bely daar is goed in my lewe wat nie reg is nie, Here, my gesindheid, my gedagtes, my gewoontes. Here, hier is 'n hele lys goedes. Spreek dit aan, help my, Here. Nou gebruik ek mos daardie nagmaal vir die regte doel. Nou gaan ek mos nie 'n oordeel oor myself eet en drink nie. Maar nou kom ek hiernatoe. Ja, ek bely Jesus is die weg en die waarheid. Maar ek het nie hulp nodig. Ek het nie reiniging nodig. Ek het nie 'n lys met my sonde nie. Kry vir jou 'n lys. Vra vir my en help ek jou. Help ek jou, maak ek vir jou lysie. Gaan jy my kwaad wees natuurlik, maar prys God, ja, amen. Let op Jesus Christus, leer hom ken, leer hom lief hê bo alles. Dien hom met jou hele wese.
Maak seker jy word verander om meer en meer soos Jesus Christus self te wees. Laat hy die doelwit wees, laat hy die maatstaf wees waarteen jy jou meet. Mag die Here ons werklik help dat daardie beeld van Jesus Christus sigbaar word in my en dan ook sigbaar word in die gemeente. Praise the Lord. Kom ons staan, dan bid ons saam. Boemar, sal jy vir my kom help asseblief. David, sal jy vir my kom help asseblief. Vader, baie dankie vir die boodskap. Here, vergewe my dat ek so tevrede is met my toestand. Here, ek is naak en arm en beklaanswaardig. Ons het weinig geestelike krag, ons het weinig geestelike gewig. Ons dink soos kinders, ons beklei soos kinders, ons redeneer soos kinders. Ag Here, help vir ons dat ons sal aflê, dat ons sal klaar kry met die dinge van die kind. En dat ons die gewig van Christus sal bereik en sal inneem, dat hierdie teksvers nie maar net 'n versie sal wees nie, maar dat dit 'n realiteit sal word in ons gemeente om die volle mate en die volle grootte van Christus Jesus te bereik. Asseblief Vader, help vir ons. Amen. Praise the Lord. Sit gerus. Nou, ek gaan nou nie 'n lang storie van dit maak nie, want ons is haastig. Ek kry warm nie. Jesus het die nagmaal vir ons ingestel, juis met hierdie gedagte. Daar in 1 Korintiërs 11, wat Paulus sê, wat ek van die Here ontvang het ook ek aan julle oorgelewer, dat die Here Jesus in die nag waarin hy verraai is, brood geneem het, en nadat hy gedank het hy dit gebreek en gesê, neem eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word, doen dit tot my gedagtenis. En nou moet jy Johannes 6 gaan lees om te verstaan wat die Here daar bedoel, nee. Want toe hy dit vir daai eerste disippels sien, almal glo in Jesus, maar toe hy dit vir hulle sê, toe verlaat almal hom. Toe hy vir hulle sê, hierdie brood is my lewe en jy moet dit eet, sodat hierdie lewe van my die lewe in jou kan word. Toe sê die mense, nee, ek wil nie so naby die Here kom nie. Ek sal moreel beter word, maar ek wil nie geestelik lewendig wees, sodat dit God in my kan wees, om God sigbaar te maak in hierdie wêreld nie. Dis te naby. Ek wil nie die Here so naby my nie. Want hoe nader die Here aan my kom, hoe meer dingetjies wys hy vir my. Ek wil nie dit hê nie. Loop almal. En toe sê die Here vir die disippels, wil julle ook nie loop nie? Wat sê Petrus toe vir hom? Here, waartoe kan ons gaan? Wie gaan ons help om te verander? U is die brood van ewige lewe. U is die brood van ewige lewe. En dit is ook om ons dit wil doen. Dit is ook om ons daardie belydenis wil doen vanmôre. Daar is net een naam. Maar saam met dit bely ek, Here, as U nie God in my is nie, gaan dit 'n gemors wees. As hierdie brood nie lewendig word in my nie, gaan dit 'n gemors wees. Praise the Lord.